Sedert die ontdekking van goud en diamante in die 1880s tot diep in die 20ste eeu, was mynbou die rots waarop Suid-Afrika se ekonomie gebou was. In 1980 het mynbou meer as 20% tot die bruto binnelandse produk bygedra en vir bykans 800.000 mense werk gegee. Vandag is Suid-Afrika se eens gevierde mynbedryf op sy knieë. Sy bydrae tot die land se BBP beloop minder as 8%, met indiensneming wat meedoenloos daal. Sekere kenners blameer regeringsbeleid en sê pleks van beleggings aan te moedig met sakevriendelike regulasies word mynmaatskappye afgedreig en geboelie. Intussen het verskeie maatskappye reeds aangekondig daar kom grootskaalse afleggings. Ons fokus vanaand op hierdie onderwerp. Baie welkom. Ons verslaggewer Steven Tau en kameraman Hanno Lapeskagni was vandag in Rustenburg Noordwes waar die sesde herdenking van die Marikana tragedie gehou is. Kom ons kyk. In die jongste verslag van Statistieke Suid-Afrika word daarop gewys dat produksie in Suid-Afrika se mynbedryf in Junie vanjaar met 2,8% gestyg het teenoor verlede jaar. Produsente het in Junie meer as 44 miljard rand se minerale verkoop. Tog is mynmaatskappye besig om te herstruktureer. Hulle waarsku verskeie skagte is eenvoudig nie meer volhoubaar nie. Die vakbonde maak hulle reg om hard terug te beklei. Die Association of Mine Workers and Construction Union, oftewel AMCU, sê hulle gaan nie toelaat dat enige mynwerker by Impala Platinum hulle werk verloor nie. Die myn het onlangs aangekondig dat tot 13.000 poste oor die volgende 2 jaar gesny gaan word. AMCU se leier Joseph Matunjwa sê dit gaan oor veel meer as net poste wat verlore gaan. If you attack the workers at Impala, we are not only attacking those workers. We are attacking our families in KZN, Limpopo, all corners of the country. So therefore, we cannot confine the retrenchment to, there is a negative knock-on effect to the society at large. These companies must be accountable. They mine these minerals and leave destitute families around the area. Impala Platinum wil tot soveel as 5 van sy skagte in Rustenburg sluit. Dan het Lonmin ook aangekondig dat ongeveer 12.600 werkers by sy platinumbedrywighede in Marikana oor die volgende 2 jaar afgedank kan word. Daar is nog duisende ander poste ook in die gedrang by Royal Bafokeng Platinum, Goldfields en Anglo Gold Ashanti. Indien soveel werkers afgedank moet word, sal dit 'n reuse impak op families en die gemeenskap hê. Ons het met mense hieroor gesels. It's stressing, brother, because you can imagine if you have a wife, children, so this job just is, it can make you happy. Go tlhoka ga felwa ke mebereko mo go rona re utlwa go tota go kgaola gore go Impala le mo Lomele ke kutlo botlhoko mo go rona ka gore re tshepetse mo go tsone di mine gore ke tsone di re fa maungonyane ana ga go di a kgaola ke kutlo botlhoko mo go rona ka gore bana ba rona ba go tshela yang ba go ja eng le rona gape re ta support yang masika a rona. Each and every time when we wake up, we go to work, we don't know the consequences. Maybe by tomorrow the shaft is being closed or what, we don't know, my brother, but it's not nice, my brother. Vandag is die 6de herdenking van die Marikana slagting. Op hierdie dag in 2012 is 34 mynwerkers deur die polisie doodgeskiet naby hierdie koppie. Dit word beskryf as een van die donkerste dae in Suid-Afrika se geskiedenis. Marikana sal altyd onthou word vir hierdie tragedie. Selfs nadat 'n spesiale kommissie die gebeure ondersoek het en aanbevelings gemaak het, is daar steeds groot woede. Baie van dit word gerig op president Cyril Ramaphosa, wat destyds 'n nie-uitvoerende direkteur van Lonmin was. This is the time that Cyril Ramaphosa must demonstrate the integrity. He must demonstrate something to the community of Marikana. He must do something himself. Remember, he lied to us, saying that he was going to come with Winnie Mandela. He never came. You remember, he lied to us again, saying he's going to come with Julius Malema. He never came. So let him demonstrate integrity by saving the jobs. He must save the jobs from Impala. We cannot have job losses from Lonmin as well. Verskeie vakbonde het die onheilspellende waarskuwing gegee dat indien mynmaatskappye voortgaan met hulle planne, dit grootskaalse protesoptrede tot gevolg sal hê.
En ek verwelkom nou vir Tim du Plessis. Tim, in die inleiding het ek gesê sekere kenners blameer die regeringsbeleid. Hulle sê pleks van beleggings aan te moedig met sakevriendelike regulasies word die mynmaatskappye afgedreig en geboelie. Nou sien ons Mantashe, die minister van minerale bronne, vaar uit teen die mynmaatskappye. Wat sê dit vir ons van die regering en die regering se rol, of die rol wat hy nog nie speel nie, of nie wil speel? En ons weet, ons het in die grootste gedeelte van die ANC se bewind het ons onstabiliteit gehad in die mynbedryf. Daar was tot rondom 2008 was daar 'n groot opbloei in die hulpbronne siklus oral in die wêreld gewees. Lande wat hulpbronne geproduseer het goed gedoen daarmee. Ons het die voordeel van daai siklus gemis, want ons was inwaarts gefokus op goedjies wat saak gemaak het vir destyds vir die regering. Swart ekonomiese bemagtiging, daai soort van goed. So dit was 'n probleem geweest. Nou toe nou dat die wêreldekonomie bietjie begin herstel het en kop optel en so, nou sal dalk weer 'n geleentheid, ons is weer inwaarts gefokus. En daar's 'n gebrek aan leierskap. Luister nou net na Mantashe, wat hy gesê het. Hy val die myne en die mynbesture, die val hy aan en so. Hy het nie getransendeer bo sy rol, want hy is 'n vakbondbaas. Hy was op 'n stadium die hoofsekretaris van die Nasionale Unie van Mynwerkers gewees. Ja. Hy is uiteindelik nog steeds. Hy's net 'n grimmige ou vakbondbaas. Hy's nie 'n minister wat uitstyg bo sy vorige engbelange en sê kom ons kyk na 'n totale industrie. Sy refleksreaksie is om die mynbesture aan te val en te sê die myne moet beter bestuur word. Daai myne is ek redelik seker word so goed bestuur soos wat hulle kan. Geen een van daai bestuurders wil graag van daai mense ontslaa raak. Hulle wil graag hulle myne aan die gang en hulle wil graag daai werkers hou. Hulle het dit kennis gegee. Dis reg, maar wat kan jy maak as die platinumprys argument onthaalwe val? Wat moet jy maak? Hoe kan jy 'n besigheid oophou om x 100,000 mense in diens te hou as daar net eenvoudig nie inkomste is om hulle salarisse te betaal nie? Terselfdertyd kan mens verstaan hoekom hierdie mense swaar kry. Ons praat op die dag van Marikana. Ons weet hoe swaar daai mense kry wat tot daai ding gelei het. Maar dis die storie van Suid-Afrika. In hierdie moeilike gegewe moet 'n oplossing gevind word en daarvoor het mense egte leiers nodig. En dit wat ons op die oomblik sien is definitief. Maar jy praat van leierskap, Cyril Ramaphosa, en dis genoem in ons pakkie. Hy was betrokke by Lonmin gewees voordat hy president van die land geword het. Hy was nie uitvoerende direkteur van die direksie gewees. Ja. En toe daai onrus daar by myn begin, toe skryf hy, soos wat dit 'n direkteur heeltemal vry staan om te doen, 'n brief aan die polisie om te sê hier's ernstige geweld hier, ons wil hê die polisie moet optree teen hierdie goed. En daar het daar toe nou hele boei losgebars. Hy's nie verantwoordelik nie. Die Farlem-kommissie het hom aan niks verantwoordelik gehou nie. Hy's nie verantwoordelik vir hierdie gemors wat hier gebeur het nie. En nou sleep hulle sy naam aan nou net in en sê hy moet nou kom verantwoording. Maar sou jy nie dink dat hy met leierskap meer na vore kon tree met die agtergrond wat hy daarmee stem saam, maar president Ramaphosa se inmandjie op sy lesenaar is baie hoog en baie vol. En almal sê hy moet ingryp met die gronddebat, hy moet ingryp met die ekonomie wat besig is om te tank. Hy moet ingryp hiermee en so. Maar dit sou goed gewees het as hy al soos daai een mynwerker op die program gesê het. As hy al gegaan het sonder Winnie Mandela, sonder Julius Malema het hulle nie nodig nie. Self gegaan het en gesê het ek is hier om met julle te praat. Vir julle te sê minstens ek verstaan waar julle vandaan kom. Ek was self een van julle gewees. Ek het julle vakbond help stig. Maar dis ons dilemma, ons moet 'n plan maak. En dan gaan hy na die mynbestuure toe en na die aandeelhouers van daai maatskappye en hy sê ek het in daai direksies gedien, ek weet wat julle probleme is ook. Kom ons dink saam om 'n plan te maak. Tim du Plessis, die hoofsekretaris van Solidariteit, het gesê hy dink dit is hoogtyd dat Netlek die leiding neem om 'n produktiewer, deursigtiger en 'n geloofwaardiger model te help vestig. Netlek is die ideale forum. Dis waar die vakbonde, die sakesektor en die regering saamsit. Dis die ideale, dis die goue driehoek van 'n maatskappy. Maar van Thabo Mbeki se jare af reg deur Zuma het die regering as die belangrikste rolspeler in Netlek se geloofwaardigheid en sy effektiwiteit ondermyn. Aanhoudend gesy stap by hulle verbygegaan, hulle besluite geïgnoreer. Natuurlik is Gideon heeltemal reg, dis waar dit moet gebeur. Maar ons sit met 'n hardkoppige regering, met 'n regerende party wat die koers, die klits heeltemal kwyt is. En solank daai goed gebeur, is dit goed en wel om van Netlek te praat,
maar dit gaan nie daar gebeur nie, want die hoofrolspeler wil nie doen wat hy veronderstel is om te doen. Tim, kom ons kyk net baie kortliks, ons moet afsluit na die impak wat die afskaling en die sluiting, byvoorbeeld in Rustenburg, soos hulle vooruitsig sien, 5 van die 11 skagte gaan moontlik dan gesluit word. Maar wat is die impak nie net op 'n dorp soos Rustenburg nie, maar Noordwes, waar die uitgebreide werkloosheidskoers, en dit word aangegee as 43,4%. Dit gaan waarskynlik vererger. Ek meen, ons gaan geweldige swaar kry in ellende en maatskaplike en miskien selfs politieke onstabiliteit sien daar. Maar dit is nou maar wat gebeur. Ek meen, die mynbedryf is in 'n proses van fundamentele verandering. En dit gaan pyn veroorsaak op grondvlak. En 'n mens wonder, wat is die oplossing? Wat sou jy wil sien wat volgende moet gebeur hier? Ja, dis baie moeilik vir my om te sê, Betty. Al wat ek graag sal wil sien is 'n gemeenskap, al die belanghebbendes om by mekaar te kom en te sê, wat kon ons doen om die impak van hierdie ding te versag en so menslik as moontlik te laat geskied. Tim, ons sê vir jou baie dankie. Waardeer dit soos altyd. Betty. Ons gaan net hierna voort. Bly gerus ingeskakel.